Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en ek wil begin om te sê geseënde Kersfees aan elkeen van julle wat vandag inskakel. Hopelik vandag was jy vanoggend of miskien later was jy al by 'n diens vandag, maar ek wil ook graag uit my hart uit vir elkeen van julle sê mag jy 'n geseënde dag beleef en mag jy regtig ervaar God se liefde wat hy van die begin af vir my en jou beplan het. Nou vandag kyk ons na Spreuke en jy dink maar hoekom Spreuke by die Kersverhaal uit? Maar is so interessant, Spreuke 16 vers 3 sê alles wat jy doen moet jy opdra aan die Here. Dan sal jou planne slaag. En dit was eintlik wat God kom doen het toe hy sy seun vir my en jou gestuur het. Hy het gesê so lief het ek elkeen van julle. Ek wil jou help. Ek is hier om saam met jou hierdie pad te stap en daarom stuur ek my seun sodat niemand verlore wil gaan nie. Niemand verlore gaan nie. Ek wil nie iemand moet van die pad af gaan nie. So dit wat jy beplan, dit wat jy doen, ken my in dit, want ek weet die beste. Ek het die beste geweet toe ek my seun gestuur het. En daarom wat jy ook al beplan in die jaar wat voorlê vir 2018, miskien op hierdie dag, ken my daarin. En ek sal jou help. Ek sal vir jou antwoorde gee want my seun wat ek vir jou gestuur het, wat hierdie verjaarsdag wat ons vier, hierdie geboortedag is 'n werklikheid. Dis nie 'n mite nie, is nie 'n fabel nie. Hierdie is 'n werklikheid en dis my liefde wat ek vir jou wys. En daai selfe Vader, daai selfe God wat sy seun vir my en jou gestuur het, sê vandag vir my en jou, ken my en alles wat jy doen en dan sal jou planne slaag. En ek wil saam met jou bid dat hierdie 'n werklikheid in jou lewe word en dat jy werklik alles wat jy beplan en doen, God eerlik en eerstens daarin ken. Hemelse Vader, dankie dat ons vandag Kersdag kan vier. Dankie dat ons vandag as families by mekaar is en miskien 'n diens bywoon en selfs die wat vandag nie by hulle familie is nie. Wat vandag alleen is, wat hartseer is, wat seer het oor verhoudings wat skeef geloop het. Mag almal van ons en dankie vir die uitnodiging dat jy elkeen van ons nooi en sê, kom na my toe. Vertel my wat jou plan is, vertel my dit wat jou pla, want hierdie Kersverhaal is die teken hoe lief ek jou het. En daai liefde het nog nooit opgehou nie en daarom wil en sal ek jou help. Dankie vir die uitnodiging en dankie dat ons op Kersdag weer na u toe kan kom en dankie vir die grootste geskenk wat ons ooit kan ontvang. U seun wat vir ons gebore is. Ons prys en ons eer en ons dankie in die naam van Jesus. Amen. Geniet hierdie dag en waar jy ook al jouself bevind, onthou hierdie vers en weet maar God is nog steeds so lief vir jou en my. Totsiens.